Motoriste in Gauteng sê die dispuut tussen die departement van vervoer en die eienaars van bestuurskole begin nou inmeng met hulle vermoë om 'n bestaan te voer. Dienste by toetssentrums soos Hammanskraal en Mabopane in die Pretoria-omgewing word nou reeds 2 weke lank ontwrig. Ten spyte van die minister van vervoer vir Balula se belofte gister dat lisensiekantore vandag gaan heropen as hulle weer deur toedeure begroet. Die kragvoorsiener sê die verlies van minstens 4000 megawatt noodsaak ononderbroke beurtkrag. The total loss at that stage, this is 4 o'clock yesterday afternoon, of 4,500 megawatts. It is hard to believe, but it is true. We therefore had to implement stage 2 load shedding at very short notice yesterday afternoon at 5 o'clock, and it's still ongoing. Instandhoudingsagterstande vergroot die risiko van uitgerekte kragonderbrekings in die toekoms. It's going to take quite some time to work through because some of these issues they require the unit to be off for 3 months or even longer. We are required to plan for that, and also we need spares to buy spares upfront for those. So it's going to take quite some time to catch up on some of the backlog that we have. Die kragvoorsiener waarsku verder dat stygende oliepryse weens die krisis in Oekraïne Eskom onder verdere druk kan plaas. As die oorlog voortduur, kan Eskom voortaan nie meer op sy dieselbronne staatmaak nie. We've all seen that oil and gas prices are escalating. That would still need to be factored in on our side. But as a bottom line, we only have a certain amount that we can afford from a liquidity perspective. Eskom het opnuut beklemtoon dat 'n bykomende 4000 en 6000 megawatt opwekkingsvermoë broodnodig is, terwyl ander opsies oorweeg word. Ons keer terug na die vorige brug. Motoriste in Gauteng sê die dispuut tussen die departement van vervoer en die eienaars van bestuurskole begin nou inmeng met hulle vermoë om 'n bestaan te voer. Dienste by toetssentrums soos Hammanskraal en Mabopane in die Pretoria-omgewing word nou reeds 2 weke lank ontwrig. Ten spyte van die minister van vervoer vir Balula se belofte gister dat lisensiekantore vandag gaan heropen, is hulle weer deur toedeure begroet. Toetsstasies hier het in spookdorpe ontaard tot groot frustrasie van motoriste. I was here to collect my driver's license, but fortunately they were closing. And I'm very much disappointed because I spent a lot of money and this is not for the first time. Very disappointing, I must say, because it's a round trip of over 120 kilometers from Midrand, and because this is the only booking I got at this facility. So yes, very disappointing indeed. Gemeenskapsleiers het ook tot die stryd toegetree en eis beter oorlegpleging. As a community we are affected. We say let government come, let them talk to us so that they can understand what our frustrations are. We are the ones using the systems. They are just sitting there observing how the system operates. Die eienaars van bestuurskole wat gister betoog het, ontken aantuigings dat hulle personeellede tydens die chaotiese betoging by die Akasia toetsentrum geïntimideer het. If people are doing a strike and then somebody says you must go to work, you might get scared of coming to work because of your safety. So I think that maybe the workers who work here, maybe they are scared that their safety is in danger, but we are not threat to them. Die Gautengse LER vir vervoer en ontstoke bestuurskool eienaars voer samesprekings om die dooie punt rondom die aanlyn besprekingsstelsel te ontlont. Die presidensiële klimaatskommissie wat kyk na 'n regverdige oorgang van steenkool na hernieubare energiebronne, het sy werksaamhede in Emalahleni, Mpumalanga afgeskop. Die kommissie bring die vernaamste maatskaplike vennote byeen om oor die klimaatskwessie gesprek te voer. Inwoners hier meen, hoewel die afname in steenkoolgebruik die land op 'n skoner, groener pad sal plaas, hulle werk by steenkoolmyne in die slag kan bly. Die beweging na hernieubare energie en 'n diverse energiemengsel word verwelkom, maar inwoners soek meer duidelikheid oor hoe die groen ekonomie gaan werk. Die kommissie sê hy voer slegs 'n onafhanklike studie uit na die impak van klimaatsverandering op werksgeleenthede, maar dat die regering die besonderhede moet uitklaar.
Die Suid-Afrikaanse Munisipale Werkersunie gaan die stad Johannesburg se raadsbesluit teenstaan by die aanstelling van 130 werkers herroep. Die stad het verlede week briewe aan die sogenaamde politieke aanstellings uitgereik om hulle van die raadsbesluit te verwittig. SAMWU dreig met protesoptredes wat veral daarop gemik sal wees om die burgemeester Bepaal se interaksies met gemeenskappe in die wiele te ry. Die vakbond sê die aanstellings was regmatig en dat hulle nie geraadpleeg is nie. Daar is 'n sterk polisie-teenwoordigheid in Alexandra, noord van Johannesburg, na nog 5 mense vir openbare geweld en aanhitsing in hegtenis geneem is. Dis die tweede dag van onrus, waar tydens die Dudula Movement paaie met brandende buitebande versper het. Die beweging eis die verwydering van ongedokumenteerde buitelanders uit Suid-Afrika. 4 mense is beseer, terwyl nog 'n persoon vir die besit van 'n speelgoedwapen in hegtenis geneem is. Nie die helfte van sakeondernemings wat aan buitelanders behoort, het vandag sake gedoen uit vrees vir verdere aanvalle. In die Oos-London se streekhof in die Oos-Kaap is die voorverhoor van die student van die Walter Sisulu Universiteit, Sibongile Mane, tot 29 Maart uitgestel. Mane is skuldig bevind aan diefstal nadat die studente finansiële hulpskema NSFAS verkeerdelik R14 miljoen in haar bankrekening betaal het. Sy het R800.000 daarvan binne 3 maande bestee. Honderde studente het buite die hof ter ondersteuning van Mane betoog. Ons gaan voort. Brittanje en die VSA gaan na verwagting die week 'n verbod plaas op die invoer van Brent-olie uit Rusland. Luidens berigte gaan Brittanje boonop poog om alle brandstofprodukte uit Rusland teen die einde van die jaar uit te faseer. Intussen het Shell verskoning gevra vir die aankoop van ruolie by Rusland verlede week. Shell sê hy gaan sy ruolie voorraadketting verander om ruolievolumes uit Rusland so vinnig moontlik te verwyder en sy vulstasies, vliegtuigbrandstof en smeeroliebedrywighede in die land toemaak. Die sekretaris-generaal van die Noord-Atlantiese Verdragsorganisasie, Jens Stoltenberg, sê dit is die alliansie se verantwoordelikheid om te verseker dat die konflik tussen Rusland en Oekraïne nie toeneem en verder as Oekraïne versprei nie. Intussen het die Verenigde Nasies se Hoogkommissaris vir Menseregte, Michelle Bachelet, 'n passievolle pleidooi gerig dat burgerlikes veilige deurgang gegee moet word. Volgens die Verenigde Nasies het meer as 2 miljoen mense uit Oekraïne gevlug. I'm deeply concerned about civilians trapped in active hostilities in numerous areas, and I urge all parties to take effective action to enable all civilians, including those in situations of vulnerability, to safely leave areas affected by conflict. Die Wêreldgesondheidsorganisasie in Europa is uiters bekommerd oor die krisis in Oekraïne. It is now 13 days since the military offensive began in Ukraine, and today within the country we see a health system under severe pressure, and beyond its borders, the fastest growing refugee crisis in Europe for more than 75 years. Die WGO het ook sy ontevredenheid uitgespreek oor die aanvalle op hospitale, ambulanse en ander gesondheidsorgfasiliteite. It should not need saying that health workers, hospitals and other medical facilities must never be a target at any time, including during crisis and conflicts. To date, we have 16 confirmed reports of attacks on health in Ukraine, and more are being verified. WHO strongly condemns these attacks on healthcare services. Intussen het Rusland gedreig om gasvoorsiening aan Duitsland te staak uit vergelding vir Berlin se besluit om die tweede Noord-stroompyplyn op te skort. Rusland verskaf tans 40% van Europa se gas. Die presidente van Frankryk, Duitsland en China het na 'n virtuele vergadering gevra vir maksimum selfbeheersing. Organisasies wat met vroue plaaswerkers werk, sê landelike vroue het nie veel rede om internasionale Vrouedag te vier nie. Dit is ten spyte van progressiewe wetgewing, soos die wet op die uitbreiding van verblyfreg, wat in doel het om onwettige uitsettings van jarelange plaasbewoners te verhoed. Hulle sê reparasie en regstelling is noodsaaklik om die aanhoudende ongelykhede wat landelike vroue ervaar te takel.
Armoede, onseker seisoenwerk, gebrek aan grondbesit en ongelyke toegang tot staatsinstellings en hulpbronne is die veelvuldige juk waaronder die meerderheid landelike vroue elke dag gebuk gaan. Vroue in plaaslike areas, hulle face 'n triple burden of multiple burdens as gevolg van hulle isolasie, hulle is ver van instansies of hulp van die regering af, as gevolg van die feit dat hulle vroue is en as gevolg van die feit dat hulle swart vroue of plaaslike vroue is. Intussen hang die wolk van moontlike uitsettings ook voortdurend oor hulle koppe. Vir plaaslike vroue, daar is nie regtig baie om te vier nie. As jy kyk die situasie van vroue wanneer hulle op die plaas woon en die man sterf of hy raak siek of hy word afgedank van die werk, dan moet die vrou en die kinders ook die huis leegmaak. Of die man het gesterf, dan is dit amper asof die vrou geen geskiedenis het met die land. Soms werk sy, soms het sy klaar gewerk of sy's 'n seisoenwerker, maar dan moet sy die plaas verlaat. Die nie-regeringsorganisasie Women and Farms Project sê wette en wetgewing vir geslagsgebaseerde geweld en moord op vroue, asook die aangepaste wet op seksuele misdrywe en gesinsgeweld, dra geen krag indien dit nie afgedwing word of die nodige begroting en hulpbronne kry nie. We find that whereas women in the past used to work for 6 months, the duration of the season, now women are working for a few weeks, sometimes a few days at a time, meaning that their livelihoods, their sources of income are much more insecure and precarious than they have ever been. Die organisasie sê die voorgestelde welvaartbelasting moet help met verdere onderrig en gesondheidsorg vir plaaswerkers. Vanessa Puna, SAK nuus, Kaapstad. Statistieke Suid-Afrika sê die land se ekonomie het verlede jaar met 4,9% gegroei. Dit nadat die ekonomie in 2020 met 6,9% ingekrimp het. Die bruto binnelandse produk het in die 4de kwartaal van 2021 met 1,2% gegroei. Die afname in COVID-19 gevalle en die kleiner impak van die 4de vlaag, sowel as die verslapping van inperkingsmaatreëls, is van die redes wat groei in die 4de kwartaal aangehelp het. Die landbousektor het ook 'n groot bydrae gelewer met groei van 12,2%, ondanks swaar reën wat die kwartaal in sommige dele van die land voorgekom het. Die vervaardigingssektor en verbruikersbesteding het ook groen spruite getoon, maar die mynbou en finansiële sektore trek steeds swaar. Nou die markaanwysers, die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Op dag 13 van die krisis in Oekraïne het die JSE se indeks van alle aandele met meer as 1% gedaal. Die goudprys het in die sluiting van die JSE die $2000 kerf verbygesteek vir die eerste keer sedert Augustus 2020. Die prys van Brent olie is egter ook hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Mei gedaal. Witmielies is R32 per ton goedkoper en koring R190. Sonneblom is R330 per ton duurder en soja het met R96 per ton gedaal. En net voor ons groet, 'n 27-jarige vrou in Vleifontein naby Beurtkrag in Limpopo bestuur een van die provinsie se grootste herwinningsprojekte. Trash Converters bied werk aan 17 mense, waarvan die meeste vroue is. En as jy rondvra vir Tondwa Musita, gaan jy heel moontlik sukkel, want in Vleifontein gaan hulle jou slegs kan wys waar jy die Trash Queen kan kry. Die voormalige skoonheidskoningin is nie bang om die moue op te rol en 'n verskil te maak nie. Sy was vir 3 jaar agtereenvolgend gekroon as mejuffrou Mamelodi Sundowns, maar sedert 2018 bou sy aan 'n ryk van 'n ander aard. Musita, wat 'n meestersgraad in besigheidsadministrasie het skaar aan die wiel gesit toe sy besef het dat slegs 1,8% van die provinsie se herwinbare produkte herwin word. Nou verwerk sy en haar werkers daagliks herwinbare materiaal waarna dit verpak en in Johannesburg verkoop word. I realized that there's a gap
And also with the high unemployment rate, we realize that if this is something we can do to bring about a change in society, why not? And I've always been a change agent. So I realized that this is a market I can tap into. And when I did my homework, I realized that there aren't any local or rural-based buyback centers. Vir plaaslike inwoners is die see van rommel nou 'n broodnodige bron van inkomste. I've been looking for some time, and it's a good place. We're doing recycling. I've learned a lot. That there's a HDP, there's PET clear, there's plastic and all those kinds. And also we are recycling. We're helping the country. We're cleaning the country basically. The project Die projek het my lewe verander. Hierdie plek is nou my kantoor. Ek was werkloos, maar nou kan ek my gesin help onderhou. Dis ook nie waar Musita se drome eindig nie. Sy hoop om die projek uit te brei sodra sy in staat is om meer gevorderde toerusting te bekom. En so groet ons tot môre aand. Ja, mooi bly tot dan. Goeienaand en welkom vanuit 'n koel Johannesburg. Vanaand verwag ons reënerige toestande oor die grootste gedeelte van Suid-Afrika. Dit sal gedeeltelik bewolk wees langs die Weskus en dan ook mooi weer die verre weste, gedeeltelik bewolk in die noorde van Suid-Afrika. In die sentrale en oostelike gedeelte 60% kans vir reën en daar bestaan 'n waarskuwing vir ewige donderstorms in die verre ooste en dit beïnvloed KwaZulu-Natal, Mpumalanga en dele van die Oos-Kaap. Nou kyk ons na môre, nog steeds 'n waarskuwing vir ewige donderstorms wat kan voorkom in die Oos-Kaap, dele van die Noord-Kaap en die Vrystaat en dan nat toestande in die sentrale, oostelike gedeeltes van die noordelike gedeeltes van Suid-Afrika, sowel as die westelike gedeelte en dan miskolle al langs die Weskus langs. Nou kyk ons na die temperature, koeler temperature wat ons nou begin sien in Gauteng. Die maksimum vir Pretoria 26, in nat provinsie môre in Carletonville 25, dieselfde toestande vir Vereniging 25 grade Celsius daar. Nou in Limpopo, die noorde, Musina 33, dan in die sentrale en westelike gedeelte van die provinsie waar dit nat gaan wees, Lebalale 31, Tabazimbi, warm maar nat 32 en dan Palaborwa waar dit mooi weer sal wees 32 grade Celsius. In Mpumalanga, daar kyk ons na 'n nat provinsie veral in die westelike gedeelte, sowel as in sentrale en suidelike gedeelte, Carolina 26, Standerton ook dieselfde en eMalahleni waar dit nat sal wees, verspreide buie en donderbuie daar 27 grade Celsius. Ons kyk na KwaZulu-Natal, allangs die kuslyn waar dit baie nat sal wees in Durban 26, Port Shepstone 25 en Kokstad 12 op tot 21 grade Celsius. Nou in die Oos-Kaap, die grootste gedeelte van hierdie provinsie baie nat, veral hier langs die kuslyn waar dit wel droër sal wees, bewolkte toestande en in Gqeberha 27, daar sal die son wel deurskemer. Nou in gedeeltes van die Wes-Kaap waar dit mooi weer sal wees, ons verwag wel reën, hier in Beaufort Wes 32, Kaapstad 30 grade Celsius. Ons kyk nou na voort na Noordwes of eerder die Noord-Kaap. Daar in Appington 32, Springbok 30 grade Celsius. Dit sal baie sonnig daar sal wees. En nou in die Vrystaat waar dit baie nat sal wees oor die grootste gedeelte van die provinsie. Welkom 26, Bloemfontein 27 grade Celsius, Botawil ook 26 grade Celsius. Nat oor hierdie hele provinsie. Nou die laaste provinsie in ons weervoorspelling, nat oor die hele Noordwes, Tosca 28, Vryburg 26 grade Celsius en dan kyk ons ook na Potchefstroom waar dit baie nat sal wees 25 en dit is al van die weerdiens tot ons weer gesels. Totsiens.